Saam met my ganse hart, o Heer, U lof en eer, U hoogheid alweg, en voor die gordel sal gaan klank, U bring die dank aan U verskuldig. Kom ons bid saam. Genadige God en Hemelse Vader, ons kom weer vanoggend onder die indruk van U onbegrensde goedertierenheid. Ons kom onder die indruk van U bestendigheid oor geslagte heen, oor eeue heen, voordat die wêreld gemaak was, het U reeds 'n boek gehad, en in daardie boek is die kinders wat U vir U huis uitverkies het, se name opgeteken. En niemand en niks sal hulle uit die hande van ons Here Jesus Christus laat gaan nie. Ons kom onder die indruk van U majesteit en U heiligheid, wanneer ons na U wet luister en besef dat ons skuldig is aan al daardie gebooie. Dat ons inderdaad sonder die Here Jesus Christus verlate is van alle genade en van alle seën, dat ons eendag verleë voor U sou staan as dit nie vir Hom was nie. Maar dat ons nou na U toe kan kom en sê, verlos en nie verlore nie. Ons dank U, God, ons dank U dat U in U wonderlike genade op sondaar mense neergesien het, dat U die ellendiges en die wat gesug het vanweë die verdrukking wat hulle hier op aarde ervaar, die verdrukking van hulle eie gewete, die aanklagte van die duiwel, die verleiding van die wêreld, tot U toe uitgeroep het, help ons, en U het gehelp. U sal die siel wat skreeuwend tot U sug nie oorlaat aan sy lot nie. En ons bid, Hemelse Vader, dat U ons nou sal versadig met U woord, dat U ons sal lei in hierdie erediens verder, dat U Gees van ons Here Jesus Christus hier teenwoordig sal wees, dat Hy kragtig in ons midde sal spreek, dat ons geopende ore sal hê, dat ons al die dinge wat ons van daar buite kwel, dat ons dit eenkant sal plaas, en dat ons gevoed sal word uit die stroom van lewende water wat van U troon af uitstroom in die hele wêreld benat en lewe bring daar waar dit verkondig word. Ons bid dit nie omdat hier enige verdienste onder ons is nie, en ons het dit alreeds gesê, maar ons bid dit in daardie wonderlike verdienste wat ons het in U Seun Jesus Christus langs U troon. Hy skitter in sy majesteit en hy tree in vir ons in ons swakheid. Amen.
Ons skriflesing kom uit die Nuwe Testament, uit die 2 briewe van die apostel Paulus aan die Korintiërs. Ons het net die 2de brief op die bord gesit, vanweë 'n spasie probleem, maar ons wil ook graag uit die eerste brief aan die Korintiërs vir u gedeelte lees. 1 Korintiërs hoofstuk 5, en dan sal ons blaai na die 2de Korintiërbrief, die 2de hoofstuk. Soos jy wel weet, het die apostel Paulus 'n baie moeilike tyd, in 'n baie hartseer tyd in sy bediening by die Korintiërs ervaar. En hier in hoofstuk 5 sien ons sommer klaar wat die probleem in daardie gemeente is, of een van die probleme. 'n Mens hoor waarlik van hoerery onder julle, en hoerery van so 'n aard as wat selfs onder die heidene nie bekend is nie, dat iemand die vrou van sy vader het. En tog is julle opgeblaas in plaas dat julle liewer getreur het, sodat hy wat hierdie daad gedoen het, kan verwyder word onder julle uit. Want wat my betref, het ek liggaamlik afwesig, maar in die gees teenwoordig, alreeds besluit asof ek teenwoordig was, om hom wat so iets gedoen het, in die naam van die Here Jesus Christus, as julle vergader het, en my gees saam met die krag van ons Here Jesus Christus, om so iemand aan die Satan oor te lewer tot verderf van die vlees, sodat die gees gered kan word in die dag van die Here Jesus. Julle roem is nie mooi nie. Weet julle nie dat 'n bietjie suurdeeg die hele deeg suur maak nie? Suiwer dan die ou suurdeeg uit, sodat julle 'n nuwe deeg kan wees, sodat julle inderdaad ongesuurd is, want ook ons paaslam is vir ons geslag, naamlik Christus. Laat ons dan fees vier, nie met die ou suurdeeg of met die suurdeeg van ondeeg en boosheid nie, maar met die ongesuurde brode van reinheid en waarheid. Ek het julle in my brief geskrywe om nie met hoereerders om te gaan nie. Dit wil sê, nie die hoereerders van hierdie wêreld of die gierigaards of die rowers of die afgodedienaars in die algemeen nie, want dan sou julle uit die wêreld moet uitgaan. Maar nou skryf ek aan julle om nie om te gaan met iemand wat, al staan hy as 'n broeder bekend, 'n hoereerder is, of 'n gierigaard, of 'n afgodedienaar, of 'n kwaadspreker, of 'n dronkaard, of 'n rower nie. Met so iemand moet julle selfs nie saam eet nie. Want waarom sou ek ook die wat buite is oordeel? Oordeel julle nie die wat binne is nie? En dan vanaf die 2de hoofstuk lees ons daarso eintlik die laaste gedeelte van die eerste hoofstuk in die 2de brief. Vanaf vers 23, hoofstuk 1 vanaf vers 23, en dan gaan ons oor na hoofstuk 2 toe. Maar ek roep God as getuie aan oor my siel, dat ek om julle te spaar, nog nie na Korinthe gekom het nie. Nie dat ons heers oor julle geloof nie, maar ons is medewerkers aan julle blydskap, want in die geloof staan julle vas. Maar dit het ek by myself besluit, om nie weer in droefheid na julle te kom nie. Want as ek julle bedroef maak, wie is hy dan wat my kan verbly anders as hy wat deur my bedroef gemaak is? Ek het juis dit aan julle geskrywe, dat ek nie by my koms droefheid mag hê deur hulle oor wie ek my moes verbly nie, omdat ek die vertroue in julle almal het, dat my blydskap die van julle almal is. Want uit groot verdrukking en benoudheid van hart het ek aan julle geskrywe, onder baie trane, nie dat julle bedroef mag word nie, maar dat julle mag weet van die liefde wat ek oorvloedig vir julle het. Maar as iemand droefheid veroorsaak het, dan het hy my nie bedroef nie, maar ek wil nie oordryf nie, min of meer julle almal. Vir so iemand is daardie bestraffing deur die meerderheid genoeg.
sodat julle daarenteen hom liewer moet vergewe en vertroos, dat so iemand nie miskien deur al te groot droefheid verteer word nie. Daarom vermaan ek julle om die liefde aan hom te bevestig. Want daarom het ek ook geskrywe om julle proeftyd te weet of julle in alles gehoorsaam is. Aan wie julle iets vergewe, vergewe ek ook. Want wie ek ook vergeef het, as ek iets vergeef het, dit was om julle ontwil voor die aangesig van Christus, sodat ons nie deur die Satan bedrieg sou word nie. Want ons is met sy planne nie onbekend nie. Dit is die woord van die Here en ons lees tot sover daaruit. Ons verkondig die woord van die Here aan u volgens die 11de vers van hoofstuk 2 aan hierdie tweede brief aan die Korinteërs. Ons is met sy planne nie onbekend nie. Die Satan se planne. Geliefdes, wat sal die Satan op hierdie Sondagoggend doen? Daar is so baie wat op die Sondag gedoen kan word. Daar is so baie werk vir iemand soos die duiwel wat nie die Here se gebooie wil gehoorsaam nie. Is daar inderdaad baie werk om op die Sabbat te doen. So waar sal ons die duiwel vandag aan die werk kry? Sal ons hom in een van die jagkampe in die omgewing kry, daar waar die manne vanoggend hulle babbelaars vervloek? Sal ons hom in een van die voorkamers in die stede of dorpe kry, daar waar die huisgenote al lankal op hulle nekke lê en die een video na die ander inryg? Miskien is hy daar by die casinos in die voorwêreld, daar waar die leë siele besig is om te dobbel tot hulle beursies uiteindelik ook leeg is. Ek glo nie hy is daar nie, want hy hoef nie daar te wees nie. Die mens se eie bose hart, die wêreldse verleiding doen mos klaar die duiwel se werk vir hom. Ek dink hy is iewers anders. Ek dink hy is hier in die kerk vandag. Hier waar hy elke Sondag 'n plek kan inneem. Ek sê 'n plek, want hier is genoeg leë plekke elke Sondag waar hy hom kan tuis maak. Ja, glo dit broeders en susters. Die Satan is een van ons getrouste kerkgangers. Dis hier waar hy die graagste wil wees. Paulus skryf oor hom in sy brief aan die Korinteërs, en hy sê dat hy nie met die Satan se planne onbekend is nie. Vraag is, hoe weet die apostel dit? Waardeur ken hy die planne van Satan? Het hy 'n studie van die Illuminati of die vrymesselaars gemaak? Het hy die protokols van Zion opgeswat? Het hy hom verdiep in die New Age en al sy vertakkinge? Het hy die satanisme bestudeer? Ek glo nie in hierdie geval nie. Dit was nie nodig om die duiwel te gaan soek nie. Hy is mos tussen hulle. Soos hy ook hier tussen ons is. Aktief, besig met sy planne. Ywerig, besig om sy strikke te stel. Dis hoe Paulus hom leer ken het, en dis ook hoe ons hom behoort te ken. Kom ek probeer net vir u vinnig die gebeure destyds in die gemeente van Korinthe herkonstrueer. In hoofstuk 5 van die eerste brief lees ons van 'n sekere persoon, 'n man wat as 'n broeder bekend gestaan het, maar wat in ontug geleef het. Trouwens, hy het bloedskande gepleeg. Nie noodwendig met sy ma nie, maar wel met een van sy pa se vroue, wat daardie tyd algemeen was. En die gemeente het dit toegelaat. Die broeders het ander pad gekyk. Dit kon nie. Dit mag nie. En die apostel het dit in geen onduidelike taal aan hulle gestel nie. Ek skryf nou aan julle om nie om te gaan met iemand wat, al staan hy as 'n broeder bekend, 'n hoereerder is. Met so iemand moet julle selfs nie eers saam eet nie. Suiwer die ou suurdeeg uit, voor die hele baksel bederf word.
As so 'n broeder nie tot bekering kom nie, moet hy aan die Satan oorgelewer word. Met ander woorde, hy moet uit die gemeenskap van die gelowiges geban word, daar na buite, daar waar die Satan regeer. Volgens alle aanduidings was hierdie sondaar 'n broeder van aansien. En dis wat sake so bemoeilik het, dis wat gemaak het dat Paulus in hoofstuk 4 van die eerste brief die gemeente alreeds gevra het, wat wil julle hê? Moet ek met die roede na julle toe kom, of met liefde en in die gees van sagmoedigheid? Die broeders was waarskynlik nie lus om teen daardie betrokke broeder in hulle midde op te tree nie. Hy was dalk 'n vooraanstaande, hy was dalk een van die voorste bydraers, en jy weet mos, in sulke gevalle maak dit die tug moeilik. Ons tree nie sommer op teen die broeders in die voorste gestoeltes nie. Buitendien, wie was hierdie Paulus om homself so oor hulle te kom aanstel? So dikwels in die kerk van die Here, wanneer ons nie van die boodskap hou nie, dan haal ons dit uit op die boodskapper. So was dit ook in Korinthe, en so was dit met Paulus. Ons lees ook verder in die 4de hoofstuk van die eerste brief waar die apostel aan hulle skryf, alreeds is julle versadig, alreeds het julle ryk geword. Sonder ons het julle geheers, het julle maar geheers, sodat ons saam met julle kon heers. En dan ietwat sarkasties voeg die apostel daaraan toe, ons is dwaas terwille van Christus, maar julle is verstandig in Christus. Ons is swak, maar julle is sterk. Julle is in aansien, maar ons is in oneer. Die Korintiërs was opgeblaas in hulle eie geregtigheid. Nou, geliefdes, kom ons haal vir 'n oomblik ons oë af van die Korintiërs, van daardie broeder wat in ontug lewe. Kom ons kyk nou 'n bietjie ander pad weg van die Here se apostel. Kom ons vestig ons aandag op die getrouste Korinthiese kerkganger, die Satan. Sien u sy plan? Sien u die strikke van die duiwel in hierdie situasie? In die 11de hoofstuk van die tweede brief maak die apostel Paulus 'n verdere interessante opmerking aangaande die Satan. Hy verander homself in 'n engel van die lig. Hy dien homself aan as 'n engel van die lig, hy self of sy dienaars, wanneer hulle hulself voordoen as dienaars van geregtigheid. Daar was seker 'n stem of stemme wat vir daardie broeder in ontug gesê het dat sy persoonlike sekslewe niks met die kerk uit te waai het nie. Of daar was seker 'n stem of stemme wat vir die broeders op die kerkraad gesê het, wie is ons om te oordeel? Of dit sal liefdeloos wees om hierdie broeders om in daardie verhoudingslewe in te meng. Sien u sy plan? Kom ons noem dit plan nommer 1. Die Satan redeneer, laat daar maar 'n gemeente van Jesus Christus in Korinthe wees, ek sal dit transformeer in 'n gemeenskap wat net soos die heidendom optree. En dan, as daar nog op die koop toe 'n wig tussen Paulus en die gemeente ingedryf kan word, wel, dit is dan 'n bykomende bonus. Dit is baie moontlik dat hierdie betrokke broeder wat in sonde geleef het, toe ook die groot aanstigter was van al die ander teestand wat die apostel in die gemeente ervaar het. U weet mos, die ware prediking sal maak dat die toehoorders of hulle self haat, of hulle sal die prediker haat. Dis plan nommer 1. Bring die wêreld in die kerk in en maak op die wyse die ware woordverkondiging stil. In hierdie toestand het die apostel radeloos gemaak. Die gemeente se optrede of gebrek aan optrede moes hom geweldig ontstel het. In die tweede Korintiërbrief het ons van sy droefheid gelees. Dis 'n woord wat 'n paar keer gebruik word. Hy sê dan ook, uit groot verdrukking en benoudheid het ek aan julle geskrywe onder baie trane.
Hy was so ontstel dat hy besluit het om liewer nie self na die gemeente weer te reis nie, maar om eerder 'n brief van hulle te skryf. Staan bekend as die sogenaamde tranebrief wat ons nie vandag meer het nie. Maar jy weet, broeders en susters, die duiwel het genadiglik nie altyd die laaste sê nie. Dinge en omstandighede binne die gemeente verander. Dis nie net die Satan wat werk nie, maar die Heilige Gees werk ook. Die wiel het gedraai. En die gemeente het toe teen die sondaar gedraai. Ons kom dit agter uit dit wat ons saam gelees het uit die tweede hoofstuk van die tweede brief. As iemand droefheid veroorsaak het, het hy nie net vir my bedroef nie, maar, en ek wil nie oordryf nie, min of meer julle almal. Nie net dit nie. Die sondaar self het tot bekering gekom. Hy het opgehou met sy sonde. Die wiel het ook hier gedraai, die sondaar het toe teen sy eie sonde gedraai. Dit kan ook gebeur. Maar nou, hier kom Satan met plan nommer 2. Alhoewel die gemeente die sonde uiteindelik raak gesien het, wou hulle nou nie die sondaar vergewe nie. Wat hulle optrede presies behels het, weet ons nie. Ons weet dat daar verskillende maniere is om sondaars in die kerk te behandel. Sommige van die maniere is volgens die Bybel en volgens die kerkorde. Ander weer is volgens die wil van mense en dit wat hulle eie hart aan hulle voorskryf. Daar's 'n kerklike tugproses, maar dan is daar ook die private tug. Dit wat lidmate onderling aan mekaar doen, sonder dat daar 'n kerklike tugproses was. En dit behels gewoonlik dat ek die betrokke persoon so onwelkom as moontlik laat voel. Hom begin ignoreer, selfs weier om hom te groet. Die apostel het mos aan hulle geskryf dat hulle selfs nie met so iemand moet eet nie. Dat die slegte mense onder hulle verwyder moet word. Nou ja, laat ons dit doen. Paulus self behoort hulle te ondersteun as 'n mens in ag neem hoe baie probleme die man vir hom geskep het. Hoeveel hartseer hy hom veroorsaak het, dan is dit mos logies, elke hond kry sy dag, boontjie kry sy loontjie. Nou kan hierdie man 'n slag voel hoe dit is om aan die ontvangkant te wees. Plan nommer 2 van die Satan. Skep 'n atmosfeer van onvergewingsgesindheid. Doen dit onder die dekmantel dat jy eintlik besig is om die Here se werk te doen. En so tussen die een uiterste van tugteloosheid na die ander uiterste van liefdelose tug speel die duiwel woer met hierdie gemeente. Paulus was nie onbekend met die Satan se planne nie. En hy, die een wat te nagekom is voorheen, pleit nou vir die een wat hom te nagekom het. Die bestraffing van die meerderheid was genoeg, sodat hulle daarteen hom liewer moet vergewe en vertroos, dat so iemand nie miskien deur al te groot droefheid verteer word nie, skryf hy. Die apostel weet wat dit beteken om droefheid te ervaar. En hy wens dit nie aan hierdie broeder toe nie. Hy het 'n bekommernis dat die man letterlik in sy droefheid sal verdrink. Dit is wat daardie Griekse woord beteken. Dat hy in die woorde van Psalm 69 desperaat sal raak. Help my God, want ek vergaan, ek het in modder ingegly en daar is geen staanplek vir my en oor my storm die waters aan. Paulus skryf in sy brief aan die Kolossense en sy woorde is net so van toepassing op hierdie gemeente in Korinthe as wat dit op ons is. Want hy sê vir die Kolossense, beklee julle dan as uitverkorenes van God, heiliges en geliefdes, beklee julle met innerlike ontferming, goedertierenheid, beklee julle met nederigheid en sagmoedigheid en lankmoedigheid, verdra mekaar en vergewe mekaar, as die een teen die ander 'n klag het.
soos Christus julle ook vergewe het, so moet julle ook doen. En beklee julle bo alles met die liefde wat die band van die volmaaktheid is. Die apostelse vermaanings geskied voor die aangesig van Christus, so het ons gelees. Die Here weet wat ons dink, hy sien wat ons doen, alles geskied voor sy aangesig. Alles geskied voor die aangesig van die een wat vir ons gesterf het, toe ons nog swak was. Soos dit in die brief aan die Romeine staan, toe ons nog swak was, het Christus op die regte tyd vir die goddelose gesterwe. Want nouliks sal iemand vir 'n regverdige sterwe, vir 'n goeie mens sal iemand miskien nog die moed hê om te sterwe, maar God bewys sy liefde tot ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Dis Romeine 5. Geliefdes, die apostel Paulus en ons behoort bekend te wees met die duiwel se planne. Nie noodwendig omdat ons 'n studie oor hom gemaak het nie, maar dat ons, net soos hy, gereelde kerkgangers behoort te wees. Soos ons gesê het, die duiwel se hooffokus is die kerk. Maar omdat hy self niks tot stand kan bring nie, sal hy alles wat goed en reg is probeer afbreek. Iemand het hom op 'n stadium die aap van God genoem. Dis 'n goeie naam vir hom. Soos 'n aap kan hy net vernietig en besoedel. As die gelowiges van ons volk sê, kom ons bou 'n kerk, dan sê hy, gaaf, ek sal 'n Afrikaner klap daarvan maak. As die broeders sê, kom ons bou 'n konsistorie aan die kerk, dan sê hy, gaaf, ek sal daarvan 'n bokskruit maak. As die gemeente sê, kom ons bou 'n teekamer, dan is die duiwel tevrede, want nou kan hy 'n skinderkamer daarvan maak. Maar ek ken hom ons nou al, broeders en susters. Hierdie gereeldste van alle gereelde kerkgangers. En u is self nie onbekend met die planne van Satan nie. Amen. Kom laat ons staan. Genadige God en hemelse Vader, in die paradys het u vir Adam gesê dat hy waaksaam moet wees. U sê dit deurgangs in die skrif, deur die Ou Testament en die Nuwe Testament, daar waar ons sien dat soveel helde in oomblikke van onwaaksaamheid geval het. Ons sien dit ook in die Nuwe Testament, waar die apostel ons waarsku dat ons versigtig moet wees, dat ons nie dink dat ons staan nie, maar dat ons maklik kan val. En daarom bid ons dat die Gees in ons harte sal werk en ons sal oproep tot 'n getroue gebedslewe. Dat die Gees ons sal oproep met die getroue omgang met u woord en alles wat daarmee gepaard gaan. Dat u Gees ons sal oproep om ons te beskerm en beskud in ons eie blydskap wat ons het deur ons eie verlossing, elkeen van ons persoonlik. Dat ons daardeur beskud sal word. Dat die vrede van God wat alle sinne te bowe gaan, wat alle verstand te bowe gaan, dat daardie vrede ons hart en ons sinne sal bewaar in die Here Jesus Christus. Ons bid dat u sal wees met elkeen hier wat bewus is van hoe die duiwel wanorde en chaos in hulle lewe skep, en ons vra dat u vir hulle sal aansien, dat hulle gebed tot u sal gaan, Here, verlos ons van die bose, en dat u hulle sal bewaar. In die naam van ons Here Jesus Christus, 'n naam wat verheerlik sal word tot in alle ewigheid. Amen.